Etienne, as ek ietsie dalk vir jou gou kan sê, Cara het bietjie met my gesels en vir my vertel van die dag toe jy verloof geraak het. Nou moet ek vir jy vertel hoe, wat hierdie man gedoen het. Vriende, hy het aan haar gekarring en haar gemotiveer totdat sy haar skiba duik kursus gedoen het. En toe is hulle twee kies Sodwana toe en 20 meter diep onder die water het hy vir haar verloofring gegee. En Etienne, Cara sê vir my dat dit die spesiaalste dag van haar lewe is. Dit was vir haar so kosbaar, so mooi. En sy kies om ook hierdie dag dan vandag vir jou iets te doen, vir jou iets te gee, dat het vir jou ook sommer net so 'n spesiale dag kan wees. Wil graag gee jy met die woorde hoor wat sy vir my sê. Saam met jou voel ek volmaak, want jy lig my op tot meer as wat ek is. See you.
Kom ons klap sommer net vir hulle hande. Ons antwoord dit op so 'n manier. Dit is net so mooi. So mooi.